Goeiedag. Dit lyk vir ons of die deure van die kerk vir 'n geruime tyd nog letterlik gaan toe wees. Maar figuurlik gesproke is die deure wyd oop. Uitdagende tye soos hierdie vra dat ons nuut en anders sal dink oor kerk wees. Aanlyn kerk, digitale kerk, virtuele kerk is hier om te bly. Daarom moet ons die heeltyd nuut en kreatief bly dink oor hoe om die kerk by ons mense uit te kry. Nie eers 'n koronavirus gaan die kerk van Jesus stuit nie. Inteendeel, dit wil vir my lyk dat kerk en geloof juis in 'n tyd soos hierdie absoluut floreer. So ons gaan met albei hande die geleentheid aangryp om die evangelie op soveel as moontlik maniere en so maklik as moontlik by julle uit te kry. Vandag wil ek met jou gesels oor huisgeloof. Met ander woorde, hoe gebeur geloof by ons huise? Nou, ons het nie studies nodig om ons te oortuig dat geloof begin by die huis nie. Daar waar geloof nie net gepraat word nie, maar ook prakties geleef word, veral deur ouers se voorbeeld wat hulle stel. Nou, meer as ooit het ons die geleentheid om onsself as ouers weer daaraan te herinner. En ons wil baie graag in die verband julle as ouers help, toerus en ondersteun, sodat julle ook voel julle is nie alleen nie. Ons besef dat baie van julle op hierdie oomblik baie oorweldig voel deur klomp dinge. Jy voel dalk oorweldig deur kommer oor finansies. Jy voel skuldig oor jy ongeduldig is en jy sukkel om jou kinders te help met hulle skoolwerk. Jy het 'n bietjie lanklaas wiskunde moes doen en nou moet jy maar spook en spartel saam met hulle om dit te ontrafel. So ja, dis taaf. En dan moet baie van julle nog van die huis af werk met kinders wat kort onderbreek. So die bedoeling hiermee is om nie om jou verder te oorlaai met 'n klomp goed wat jy moet doen nie. En niemand wil jou laat skuldig voel oor goed wat jy nie by uitkom nie. Inteendeel, die bedoeling is net om te help en te ondersteun en mekaar se arms hoog te hou. Nou ek gaan 4 eenvoudige sleutels met jou deel. Nou onthou asseblief dat al 4 sleutels nie noodwendig elke dag toegepas hoef te word nie, maar julle kan dit afwissel en doen dat vir julle gesin die beste sal werk. Die eerste sleutel is omgee gesprekke. Gaan sit by jou kind of gaan lê op die bed waar hulle besig is om te werk en vra: "Hoe gaan dit met jou? Kap jy met die skoolwerk? Mis jy jou maats? Wat hoor jy van jou maats?" Vra byvoorbeeld, wat was 'n hoogtepunt van jou dag? Waarvoor is jy dankbaar? Maak 'n dankbaarheidshouer waarin elke lid van die gesin elke dag iets skryf waarvoor hulle dankbaar is. Jy kan ook sê, hoe gaan dit met jou as ouer? Deel dit met jou kinders. Die tweede sleutel is huisgodsdiens. Die bedoeling is nie lang ingewikkelde Bybelstudies en 'n vreeslike ondervraging na die tyd of jou kind geluister het of nie. Maar korter gedeeltes waaroor 'n mens kan nadink en gesels en deel wat die gedeelte vir jou sê en beteken. Jy kan vra, wat hoor jy as jy die gedeelte lees? Wat staan vir jou uit? Kyk na die Bybelvertaling wat jy as gesin gebruik en gebruik 'n vertaling wat pas by die verstaansvlak van jou kinders. Die boodskap of die Bybel vir almal gaan beter afgaan by jonger kinders en tieners as byvoorbeeld die 1933 vertaling. Die sleutel hier is om dit gereeld te doen. Maak selfs gebruik van rituele soos byvoorbeeld om 'n kers aan te steek en te bid vir iets spesifiek of vir iemand spesifiek. Daar waar meer as een generasie in 'n huis is, is dit besonder kosbaar om ervarings te deel. Grootouers kan dan deel hoe hulle deur moeilike tye is, soos byvoorbeeld die depressie. Dit gee moed om te weet mense kan daardeur kom. Hoe meer generasies deelneem, hoe groter is die oordrag van wysheid. Die derde sleutel is dade van diens. Leer kinders om diensbaar te wees. By die huis kan dit iets eenvoudig wees soos: "Kan ek vir jou koffietjie bring?" Loof mekaar vir klein en mooi gebaartjies wat aan mekaar gedoen word. En dis nou ook 'n gilde geleentheid om jou bure te leer ken en te dien en met 'n paar skons oor die straat te stap of 'n pakkie beskuit wat jy gebak het.
Die vierde sleutel, die laaste sleutel, is rituele en tradities. Voorbeelde is, een gesin het elke dag van grendeltijd op een manier, het hulle dit uitgebeeld. Bijvoorbeeld dag 18 het hulle op die een kindse gezicht het hulle een 1 geverf, en op die ander kindse gezicht het hulle met die oe het hulle so 8 geverf, en toe het hulle een foto geneem, hulle twee kinders so langs mekaar laat lee op die bed, en toe een foto geneem met die 18. Nou, in die toekomst gaan het kostbaar wees om op hierdie foto's terug te kijken. Een ander gesin het bijvoorbeeld die vruchten van die gees in een bottel gegooi en elke dag trek jy een ander vrug uit om dan daardie dag die vrug uit te leef. Bijvoorbeeld als ik vandaag geduld trek, dan moet ik in alles proberen extra geduldig wees. Wees creatief. Die bedoeling is om maniere te vinden om het zo makkelijk te maken als moontlik om Christus saam te beleef. Ek wil julle graag aanmoedig om te kijken naar die Dink Jeug familie app. Ons het die skakel per WhatsApp vir julle gestuur. Alles is gaar en klaar daar uitgewerk. Daar is een podcast wat julle als gezin kan naar luister. Daar is een gedeelte om naar te kijken in die Bijbel. En dan is daar een activiteit vir verschillende ouderom kinders klaar uitgedink. Julle kan ons self besluit hoe julle dit wil doen. Dit was nou sommer in 'n netedop. Ek wil julle aanmoedig. Kom ons maak die beste gebruik van die geleentheid wat ons het, om so saam te wees, vir al die tyd wat ons het, nou saam, om ons geloof saam met mekaar te deel, te groei en met ons kinders te gesels oor geloof en oor die Here. Ek bid regtig waar dat ek en jy oor 'n paar jaar sal terugkyk op die tyd en dat ons sal sê, ja, dit was moeilik en onseker, maar wat ons geloof en gesin betref, was dit die beste van tye. Want ons het regtig waar tyd saam kon spandeer rondom die Here se woord en ons het gegroei in ons verhouding saam met die Here. Baie sterkte vir jou en tot ziens tot volgende keer.